Matteus 5 vers 10. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Almal sal onderwerp word aan die koninkryk van God, want die heerskappy van God se liefde sal wees oor als. God dwing niemand nie. Maar uiteindelik sal elkeen tot oortuiging kom deur Vader se oneindige, onvoorwaardelike liefde. Die koninkryk van God in sy realiteit van bestaan met al sy voordele behoort egter aan die regverdige. Die bestaan van die koninkryk van God in hemelse plekke waarvan die aarde die laagste vorm van hemelse bestaan uitmaak, is meer 'n staat van bewustheid as wat dit 'n fisiese plek is. Die koninkryk van God is in die regverdige. Die regverdige is in die koninkryk van God. Die koninkryk van God kom nie deur uiterlike observasie van aardse dinge wat mens mag besit nie. Die koninkryk van God kom in die regverdige deurdat die regverdige bewus is van die Vader en sy liefde deur die Seun in hom wat ontwaak deur die Heilige Gees. So behoort die koninkryk van God aan die regverdige, selfs in vervolging, want die regverdige se natuur is geregtigheid.